Rudy Kleinhans se foto's is altyd lekker om na te kyk, Rudy. Hierdie windpomp van jou byvoorbeeld, ek dink wat jy reg doen is, wanneer dit lyk of daar enigszins goeie lig gaan wees, dan ry jy uit. En hierdie foto getuig net van hoe wonderlike lig 'n foto kan help bou. Ek bedoel, hierdie selfde foto 12 uur in die middag gaan net nie die impak hê wat jy hierso het nie. Ook baie belangrik is die feit dat jy die windpomp en die dammetjie kans gee om uit te staan bo die horison. Met hierdie tipe foto's val mens maklik in die slagyster om die horison 'n bietjie te hoog te hou. Jy probeer dalk die reël van derdes volg en dan eindig jy met die windpomp wat so half groei uit die horison uit, terwyl jy dit hier uitstekend reg gekry het om met die plat horison te werk by die windpomp. Die tweede een het Arental herbesoek, Rudy, 'n baie interessante silhouetfoto, en ek dink een van daai foto's wat 'n ou nie sommer baie kry nie. Ek dink dis vir my 'n kostelike foto. Die vorms wat daarin werk en die tarantaal wat daar binne sit, maak dat hierdie foto net eenvoudig 'n storie vertel wat 'n mens nie andersins sou raakloop nie, en een van daai foto's wat mens baie maklik sal missien. So goed gesien daarso, en ek dink 'n pragtige foto. Hierso wat vir my sommer baie interessant is, is die kontras hier tussen die dammetjie voor en die rotse daar agter. 'n Baie, baie interessante verwerking. En ja, ek sou net graag wou hê dat mense oog dwaal deur hierdie foto op soek na 'n punt, 'n sentrale punt van belangstelling wat ek nog nie heeltemal kry nie, maar ek hou van die vorms, ek hou van die kontras, en soos ek sê, al wat ek soek in hierdie storie is dalk, in hierdie foto is dalk die storie. Rudy, ek hoop hierdie kommentaar maak sin, en ek sien daarna uit om nog van jou foto's hier op die mentorskap program te sien. Ek weet daar is uitstekende foto's van jou op fotoskool, so moenie skroom om met ons te deel wanneer goeie foto's oor jou pad kom nie.